Sê love it. Maar wat? En ek het wat jy nou doen met jou stem en die lees wat jy lees en die genot wat jy daar uitkry en die genot wat ek daar uitkry. Dit is soos dit. Ja, Dit is soos dit was 'n sacred moment. En dit is vir hom lekker. Want dis my Want essence. dit is vir ons Ons sê goeiemôre aan al ons Radio Fynbos luisteraars. Ek het 'n program Karen Loots. Wel ek is nie die program nie, maar die program se naam is Ons Gesels Met. Dis 'n inset op my program op die Gemeenskapsdagboek op Radio Fynbos. En vanoggend gesels ek met Leonie Pretorius en sy is die eienaar van Radio Fynbos. Leonie, baie welkom by jou radiostasie op my program. Karen, baie dankie. Ja, hierdie is ook behalwe Kruisbaie die eerste keer wat een van ons programme live gaan. Wow. So ja, dit gaan vir die mense iets vreemds wees, maar ek is hier en ek is baie opgewonde dat ons nog bietjie 'n trappie klim. Absoluut. As jy dink waar Radio Fynbos begin het, jy weet ons begin het en die getalle versny wat dit was en waar dit vandag staan, dan wil ons ook net vir die luisteraars sê baie baie dankie vir julle ondersteuning. Verseker. En ek dink dis die lekker van radio vandag. Dit bly groei. Dit lyk die heeltyd anders. Ons is eintlik besig met baanbreekwerk. Ja. En dis exciting tye. So ons gaan maar waar die stroom ons vat. Waar die stroom ons vat en ja, die stroom is regtig sterk en daarvoor kan ons net sê dankie vir die genade van die Here. Maar ons sit nou hierso en ons albei is eintlik omroepster, wel jy is professionele omroepster. Ek het nou maar in die diep kant ingeval en ek swem soos wat dit die stroom my lei. So ons gaan mekaar vandag in hierdie onderhoud nou maar vra weerskante toe. Maar my vraag is jou program. Sy naam, Gemeenskapdagboek en ons gesels ook potgooi. Ja. Wat is jou visie in dit? Ja, so ek dink as ons dink in terme van wat mense doen wanneer hulle hulle fone optel. Hulle wil inhoud hê. Hulle wil inskakel, hulle wil luister na interessante goed of goed wat hulle na in die hart is of goed wat hulle inspireer of motiveer of eintlik net bietjie entertain. So ek het in my radioprogram die Gemeenskapsdagboek, die aanvanklike oogmerk van my program was om iets te bied vir Stilbaai se gemeenskap wat jy weet wat in hulle belange is, waarin hulle ons moet net sê Hessequa, want baie mense maak die fout Karen om te dink dat Radio Fynbos net Stilbaai is en ons is nie net Stilbaai nie, maar vir die hele Hessequa streek wat wyd is. Dis waar. Dit is waarvoor jou gemeenskapsdagboek gebruik kan word voor. Absoluut, ja. Dit is letterlik Hessequa, want dis ook waar ek my inhoud kry. Jy weet, wanneer ek my inhoud gaan soek, is dit die Hessequa streek. So ek is nou maar net in Stilbaai gebaseer. Ja. Maar so my hart van dit met die gemeenskapsdagboek is om inligting vir die gemeenskap te offer. Maar dis nie 'n maklike taak nie. Dit is eerstens dis amper 'n wederkerige ding. Dis 'n veel, jy weet, 'n tweeledige, tweekantige, jy weet, scenario. Ek moet my inhoud kry uit die gemeenskap om dit ook vir die gemeenskap te kry. Ja. Want as jy nou by die skool betrokke is en julle het 'n dans, 'n mandjie dans of wat ook al, dan het ek nodig om daai inligting te kry van die gemeenskap se kant af, van die organiseerder se kant af, sodat ek dit in my gemeenskapsdagboek dan weekliks kan uitsaai. So my hart van die program is letterlik om vir, soos jy sê, die Hessequa streek in daai gemeenskapsdagboek inhoud te gee wat vir die gemeenskap is. Ja. En uit daai gemeenskapsdagboekprogram het ek dit verder gevat en gedink, ek is verskriklik lief vir onderhoud voer. Ek geniet dit om met mense te gesels en oor 'n wye veld, jy weet, oor 'n verskeidenheid van dinge. Ja. So soms sien ek iets soos byvoorbeeld daai jong seentjie waarmee ek gesels het wat 'n bollemakiesie rol gemaak het en hy het op die ou einde van die dag die 100 meter gewen, maar hy leef daar bo in die noorde. Maar dit is vir my interessante inhoud wat vir my voel, dis ook motiverend, inspirerend. So ek kry my inligting nie net uit ons omgewing nie. Wanneer iets my oog vang en amper meer my hart vang, dan wil ek graag met so 'n persoon gesels. So ek bring ook inhoud van buite ons streek vir ons gemeenskap om dan ook, jy weet, te entertain en eintlik interessanthede. Maar die gemeenskapsdagboek is eintlik die hart en die dryf van my program. Ek dink wat ons ook net vir die luisteraars wil sê, is dat Karen se mikpunt is dat almal in Hessequa moet weet daar is 'n gemeenskapsdagboek. Daar is 'n punt waar jou vraag, jou advertensie, wat ook al afgelewer word, waar jy verseker weet dit gaan professioneel hanteer word. Daar gaan 'n platform wees, want op hierdie stadium kan ons nou maar, as ons getalle kan noem, is dit 7600, wat ek dink wat regtig goed is vir ons. En soveel mense hoor van jou, maar hoor wat het Karen gesê? Sy het gesê selfs in die noorde was 'n seentjie bereik gewees, en dit is die lekker, né, van radio. So kom ons gesels sommer oor die reikwyte van Radio Fynbos. Wat is die lekker van dit wat anders is as op enige radiostasie wat net daardie reikwyte het en dan sluit hy af? Dis waar, want ek dink gemeenskapsradio is omtrent, ek dink daar's 'n 150 kilometer wat enige gemeenskapsradio se reikwyte, hulle beperk dit. So ek dink, as ons dink in terme van dit, het ons nie meer daai, ek wil sê, limitation, daai inperking van dit nie. So ek dink dis waar ons ons kop ook moet skuif as gemeenskapsradiostasie, maar ook in die luisteraars. Want ek het toe ook verlede week met Themba Robin gesels, het hy is 'n komediant. Toe gesels ons, toe sê ek vir hom ook, Themba, dis nou lekker, 'n mens kan so 'n bietjie af skrip gaan. Maar radio, as ons dink aan radio, het ons altyd gedink aan radio soos in FM. Jy skakel in, jy's in die motor, jy's by die huis en jy skakel in op die FM en jy kan hom luister. En as jy dan nou in George kom, dan kan jy nie meer luister na Radio Fynbos nie, want dan moet jy oorskakel na Eden of KFM of wat ook al. Maar vandag lyk dit anders. Vandag is daar geen limitasies meer nie, want enige iemand kan enige plek in die wêreld inskakel op Radio Fynbos. So ek dink dis ook waar ons besighede en professionele mense 'n kopskuif moet maak en sê, en ek wil myself nou eers in die rede val. Ek gesels met 'n vroutjie hier in Stilbaai, by die Brugmark nou die dag, het ons sommer so lekker gaan koffie drink en so aan. En sy vertel vir my, sy is 'n sielkundige en sy, uit die aard van die saak, uit daai professie het jy ook altyd gewerk met mense wat in jou omgewing is, wat bereid is om te ry tot by jou en dis waar jy jou besigheid gekry het. Maar sy het 'n werk gekry nou onlangs, ek dink van Januarie af werk sy vir 'n maatskappy in Londen. En sy doen hulle, jy weet, HR, daai tipe van, jy weet, sy's in daai afdeling waar sy met mense, jy weet, werk in daai veld. Dit is derduisende kilos weg en sy doen dit via haar foon of haar laptop. So ek wil vir ons luisteraars ook sê, daar's soveel professies in ons dorp en in ons gemeenskap wat sê ek werk op die internet. Ek weet, ek werk, ek kan enige plek in die wêreld werk. So dan sê ek vir jou, dan ook is Radio Fynbos en 'n advertensie op Radio Fynbos jou plek. Want ons luisteraars is nie net van Stilbaai en Hessequa, jy weet, Riversdal, Heidelberg nie. Ons het ook 'n luistertaal van mense wat in die buiteland is. En nou wil ek terugkom by Themba, want dis toe wat Themba sê. Daar is soveel Suid-Afrikaners wat woon in die buiteland. En hulle kan nie wag om by 'n radiostasie in te skakel nie, want dit is hulle mense. Dit is hulle taal, dit is, jy weet, so ek dink ons moet ons koppe skuif. Maar Karen, wat lekker is, nê, as jy nou, jy weet, kyk op die wêreldkaart en jy sien daar is 'n luisteraar, daar is 'n luisteraar en dit is absoluut buite die reikwyte, jy weet, van dit. En die mense wat sê, weet jy wat, so baie dankie vir Radio Fynbos, want ons het getrek, ons is nou in die buiteland, maar ons weet nou absoluut wat gaan aan met ons kinders daar en wat ook al, want hulle is nog steeds deel van dit. En vir my is dit dat Hessequa 'n trots kan hê. Dat dit regtig 'n radiostasie is wat nie woordswarts opskiet nie, maar wat staan, jy weet, vir ons visie, ons staan vir ons missie, weet waaroor dit is. Ek dink die tree wat ons gee is absoluut vaste tree. Ons bepaal mooi waar sit ons ons volgende voet neer. Ja, ons maak foute, ja, ons groei, maar ons is hier om te bly. Absoluut. En ek dink ons het baie saad ook in die grond, Radio Fynbos, en dit is iets wat ek vir ons gemeenskap wil sê is, en dit is die hart van Radio Fynbos. Ek meen, dit het ek kom sien uit iemand wat al, jy weet, kommersiële radio gesien het, jy, iemand wat al gemeenskapsradio gesien het soos ek. Ons weet hoe lyk dit en hoe kan dit lyk en hoe baie geld daaruit genereer, jy weet, gegenereer kan word. Maar Radio Fynbos het ek van die begin af het ek gesien het 'n ander ethos. Het 'n hart vir die gemeenskap. Ek meen, hoeveel onderhoude het ons al gevoer met besighede wat nie 'n sent daarvoor betaal het nie. Hoeveel onderhoude is al gevoer, plekke waarheen ons gaan, jy weet, met besighede gaan gesels om hulle te promoveer. Omdat ons besef die waarde van wanneer 'n gemeenskap saamkom. Ons is daar vir die besighede. Ons hart is om vir die besighede 'n platform te gee om te sê ons wil jou help om jou besigheid te sien groei. Maar ons het ons besighede nodig om in te koop en te sê, hoorie, maar kom maak 'n draai by my. En as jy dink Revolve Productions, van Chantay se kant af, wat hierdie dokumentêre doen met besighede. So kom ons sê gou-gou, watter radiostasie bied ook nog dokumentêre aan? Nee. En jy weet wat was vir my riem onder die hart toe ek nou die dag, kyk, 'n mens kyk nog steeds rond, jy weet, na wat doen ander radiostasies en ander mense, maar dit was vir my so goed om te sien. Ek wil nou nie te veel sê nie, maar ek het ook gegiggel. Ja, het was vir my mooi om te sien dat ons is ook trendsetters. Die feit dat ons Revolve Productions het wat dokumentêre doen van ons besighede, jy en Chantay wat by die Brugmark stop en gaan onderhoude doen. Ek sien van die ander radiostasies is following suit. Doen dit ook nou, want weet jy wat? Hierdie is ons mark. Dit is. Facebook en Instagram en al hierdie platforms, TikTok en noem dit, is waar mense heen gaan. En hoekom nie jou besigheid so toe vat nie? En Karen, ons is trots, né? Nee? Verstaan dat ons dit kan doen. Haal my naam weg, vat dit weg. Maar sê net, verstaan jy, ons het in Hessequa 'n radiostasie wat die ekstra myl sal loop. Goed, as buitestander, ek ken jou nou glad nie. Ek hoor nou dat Karen 'n program het hierso en sy sê vir my sy het gemeenskapsradio dagboek. Ek hoor van jou. Hoe maak ek met jou kontak? Waar begin ek? Wat mag ek dan nou op die gemeenskapsradiostasie vir jou bring? So ons het eintlik twee dagboeke. Ons het die gemeenskapsdagboek. Nou die gemeenskapsdagboek is gratis. Dit is vir enige iemand wat enige geleentheid wil adverteer. Jy kan, dit is, ek het eintlik altyd gesê kerke, skole, nuwensgewende organisasies. So dit is regtig, as daar 'n geleentheid is, ons wil weet daarvan, ons wil dit adverteer. So ek adverteer weekliks die Parkrun, ek adverteer die Barefoot Market, ek adverteer die Brugmark. Ek wil selfs hê die mense van die Brugmark moet kom en sê, Karen, op Saterdag het ons by ons stalletjie by die Brugmark hierdie en hierdie en hierdie. Vertel my daarvan. Ek wil dit adverteer. Ek wil voete na jou besigheid toe bring. Ek wil voete na jou geleentheid toe bring. As jy 'n kunstenaar het wat kom sing, maak nie saak wat dit is nie. As dit iets is wat die gemeenskap trek, dan wil ek daarvan weet en ek wil dit vir jou adverteer. So dis eintlik maklik. Daar's soveel plekke wat jy weet wat jy op maniere wat jy kan uitreik. Jy kan Radio Fynbos, kan jy 'n boodskap voorstuur. Jy kan vir my, Karen Loots, 'n boodskap stuur. Jy kan my kontak op my selfoon by 0723103813 of jy kan 'n e-pos stuur na karenloots777@gmail.com. Man, jy sal my in die hande kry. Phone a friend is definitief ook 'n opsie. Ons is almal connected met mekaar. So ek dink maak gebruik van die platforms wat daar is. Ons kan op Instagram is ek met my program Ons Gesels Met. Jy kan vir my daar 'n boodskap ook stuur, so daar's mens. Kom ons gesels gou oor Ons Gesels Met jou potgooi program. Wat behels dit? Want dit is baie baie interessant ook. Ja, so Ons Gesels Met het ek maar net begin. 'n Mens moet jou, jy weet, jy moet dit wat 'n mens doen met 'n mens iewers, wil ek amper sê, bêre. Jy weet, jy wil nie, dit is inhoud wat 'n ou weer kan gebruik in die toekoms. So ek het die Instagram begin want ek kan my jy weet potgooi. Onderhoude kan ek soontoe stuur en ek kan dit bære, dit lê altyd daar, ek kan weer van dit gebruik maak. En toe het ek sommer vir my 'n YouTube kanaal begin met ons gesels met, so ek gooi al die onderhoude wat ek doen, gooi ek soontoe. Het sy dit my voorlesings is, het sy dit die onderhoude soos hierdie wat ek doen, ek gooi dit iewers heen. So dis eintlik maar gebore uit daai konsep van ek moet dit iewers moet ek dit kan bære. Dat ek dit vorentoe weer kan gebruik. So die ons gesels met sy hart is ek soek inhoud. Ek soek onderhoude wat ek kan voer met mense oor verskillende, dis amper over different walks of life. So ek wil met mense gesels uit 'n professionele, ek probeer so 'n bietjie van die politiek af wegstuur. Ek het amper 'n bietjie my vingers verbrand. So ek probeer so 'n bietjie van die politiek miskien af wegstuur, maar dis ook belangrik want daar is sekere inhoud wat by gemeenskappe moet uitkom oor goed wat aktueel is. So selfs dit het ek, jy weet, kontakte wat ek jy weet, so nou en dan voor 'n onderhoud mee sal doen. Maar die hart van dit is om by ons besighede uit te kom, by ons gemeenskappe uit te kom en by dit radio se hart is om te educate, te entertain en in te lig, op te voed en te jy weet, entertain. So dis so half weet waarom die ons gesels mee gaan. En dan die ander komponent, en dit is dalk waar ons nou kan aanhaak. Radio Fynbos het ook 'n sakedagboek. Dis weer eens 'n plek waar ons ons besighede se koppe moet skuif. Dit is 'n nominale bedrag wat 'n mens betaal om op die sakedagboek te adverteer. En die sakedagboek word uitgesaai 2 keer 'n week in my program, die gesels, nie gesels met nie, in die gemeenskapsdagboek. Maar dit is waar jy omtrent 'n 30 sekonde, 15 na 30 sekonde inlees. Is wat ons jou offer. So ons sê vir die gemeenskap, wie is jy? Wat is dit wat jy doen en hoe hulle jou kan kontak? Nou dis van kardinale belang. En die lekker is, nê, ek kan hom elke week verander. Kan elke week. Eintlik is dit ideaal as ons hom elke week verander. Want mense hou van anders. Hulle hou van nuut, hulle hou van vars. So ons wil definitief op daai manier vir die gemeenskap van jou besigheid vertel. En as ons praat, dit is klein bedraggies. Ja, en ek dink mense moet regtig besef om weg te kom van dit af wat altyd net dieselfde lyk. Jy weet, die afgesaagde. Ons is regtig hierso op 'n platform om iets nuuts te bring. So kom ons hardloop vinnig deur ons program mekaar en jy is dan nou Maandag wat jy 9 uur 'n fantastiese program het. Elke oggend 7:30 bring ek woord vanaf Kruisbaai se kant af, so jy kan jou dag begin met die woord en dan in die aande, julle kan kyk ook op ons programme. Daar is predikers ook deur die dag wat woord bring en dit is regtig 'n leersame woord. So ons het ook oor dit gepraat, die geestelike op 'n Sondag is vir ons baie belangrik. So Sondag is regtig net predikers en dan nou net geestelike musiek. Wat regtig opbouend is, dit is 'n dag wat jy regtig eenkant kan sit. Daar is baie mense wat dalk nie by 'n kerk kan uitkom nie, maar jy kan werklik heel dag onder die geklank van die woord sit. So daar is baie goeie programme. Ons het ons baie gewilde program, 11 uur program. Ons gesels oor alles en nog wat wat oom Jackie en tannie Veronica voortou neem en ons gesels regtig oor alles en nog wat. Daar het ons ook versoeke wat mense net so geniet. Hulle kan liedere instuur, songs instuur, wat ook al. En dis stories. Ons gesels regtig net stories. Ja. Hy is 'n storieverteller, nee, hy is En dan het ons musiekprogramme ook van Kie tot Crescendo. So ons het baie programme. Ons het Movie Raaiskoot wat mense kan inskakel om te raai wat is die film wat reg is. En ja, dan het ons vir Strandloper ook wat ons eie Betty Kemp wat sy geskryf het en wat sy uitvoer en soveel wat jy uit dit uit Stilbaai kan erken. Maar ja, dit Jy kan jouself dalk iewers in een van daai stories raak sien. Jy gaan jou raak hoor, definitief gaan jy jou raak hoor. Nou ja, hierdie was dan nou, kan ons sê, ons eerste live live uitsending wat nou nie net van Kruisbaai se platform was nie. En as julle luisteraars hierdie gaan maak werk, is dit definitief 'n opvolg. Ja, en ek dink ons wil vir ons luisteraars sê, as ons net dink in terme van hierdie goed. Hierdie is nou 'n lekker gesels oor wat, maar miskien weer terug by ons adverteerders. Dit is nie net 5 en 6 oë wat hierdie goed sien nie. Ons het nou die dag gepraat van oor die 100 000 mense wat inskakel byvoorbeeld op 'n Sondag. Ja. Dit is nie niks nie. Dit is baie Moet mense. julle nie steur aan comments wat julle sien of likes wat julle sien nie. Dit wat ons agter die skerm sien, is regtig, sê ons met 'n nederige hart, is duisende. En daarvoor is ons so baie dankbaar. Iets ter afsluiting van Ja, maak kontak met ons. Maak kontak met die radio en sê wat is dit wat jy kan bring vir ons? Wat is dit wat jy voel ons nodig het? Ons wil ook daar wees om te sê ons is oop. Ons is oop om te ontvang wat ons gemeenskap vra. Sê vir ons wat is dit wat julle wil hoor, wat julle wil sien, sodat ons kan aanpassings maak in ons programme en daai behoefte dan, jy weet, ja, by uitkom. En onthou net, dit is nie ons wat alleen groei nie, dit is julle ook wat groei. Dit is julle wat die trots kan hê om te kan sê, maar ons het so en so gesien, daardie advertensie gesien. En vir die adverteerders, ek kan vir julle 'n waarborg gee, die advertensie wat jy gaan kry op Radio Fynbos gaan anders lyk. Ons dink anderste, ons kyk anderste na goed en ons praat anderste. Ja, en ek wil afsluit miskien met hierdie woorde, want dit is iets wat ek nie net sê nie, dis iets wat ek glo. Maar 'n gemeenskap sonder 'n gemeenskapsradiostasie is 'n arm gemeenskap. En ek wil vir julle sê, ons is hier om te bly en ons is hier vir julle en ons wil vir jou vra, wees deel van die radio. Skakel in en vertel jou vriende daarvan en stuur vir ons die inhoud sodat ons die platform kan wees waarby jy kan inskakel om te hoor wat jy wil hoor. So, En vir die wat nog nie weet nie wat ons storietjie eintlik is, jy sal sien daar staan op ons goed, ons is fyn daarop ingestel om die mooi agter elke bos te soek. So, ons is. Soek maar daardie inskakeling wat jy gaan kry by Radio ZA op hierdie stadium en Radio Org. Dis waar jy kan stroom, ja. Dit is waar jy ons dan nou kan stroom, so jy gaan net op jou wifi, so maklik is dit soos wat Karen nou hier ingeskakel het. Jy soek Radio Fynbos en daar gaan jy kan luister na goeie musiek, wat jy gaan geniet. Dit gaan vir jou regtig uplifting wees en goeie programme. Ja, absoluut. Nou maar dan het ons gesels met is dan dit was Radio baie Fynbos. lekker, Radio Fynbos. Dankie Leonie. Dit was lekker. Mooi dag. Dankie. Ek sê vir u baie dankie. Ek sê vir u baie dankie. Dit was Kyk,